Ek gaan myself skop. Ek dink dit is groen smarag. Maar dis nie die tipe vraag waarvan ek hou nie. Ek weet nie of jy al gesien het nie, maar die watter een is nie tipe vraag is ek dink ek het 'n maagseer en ek wil nie twee hê nie. Maar ja, die groen smarag voel vir my voel vir my bietjie uitheems. Voel nie regtig Suid-Afrikaans nie. Knopkie hier in spies. Voel vir my wat op die nuwe wapen is, die Protea. Die enigste ander een wat ek dalk dink wat daar nie sal wees nie, is die blou kraan voel. Omdat hy op die ou 5 sent was en ek dink hy is nou meer daar op nie. Kan nie onthou nie. Rian, ek gaan nie die tyd mors nie. Ek gaan die geld vat. Is dit jou finale antwoord om die geld te vat? Ek dink is baie belangrik. As jy risiko neem, dan moet jy weet wanneer neem jy 'n berekende en 'n goeie risiko en wanneer neem jy 'n baie swak een. So hierdie is 'n 1 in 4 kans, ja, 1 uit 4 kans om R500 000 meer te wen en 'n 3 uit 4 kans vir my want ek sal moet raai om R460 000 te verloor. So ek sê die geld vat. Dit is my finale antwoord. Dames en here, R500 000. R500 000. Hoorie. Ek moet vir jou sê, jy het ongelooflik goed gespeel. En het was 'n voorreg om saam met jou te speel vanaand. Regtig baie lekker. Baie lekker, dankie Rian. Waardeer dit en jy is 'n uitstekende aanbieder. Oef, ek wens dat jy kon vir my 'n gewink het wat een van hierdie dit was. Ek wens ek kon. Was meer as R200 in dit vir jou gewees. Leyani, is jy happy met sy keuse? Om die geld te vat? Ek kan nie sê ek is nie gelukkig daaroor nie. R500 000. Ek mag net kyk, né? Jy hebben wel. Dis nou te laat. Hoorie, as jy nou moes raai, het jy gesê jy sou groen smarag was vir jou opsie, blou kraan voel. Wat sou jy gedoen het? Ek sou groen smarag gegaan het. Die korrekte antwoord is B, Protea. Oh. Ja, die Protea is nie op die Mendy dekorasie vir dapperheid wat toegeken word. Oh, lekker. So, dit is nie vir my 'n verrassing dat jy so gespeel het nie. Want aan die einde van die dag is jy R500 000 ryker in plaas van 40. En dit is ongelooflik, dames en here. Dankie almal.